Die Here is my herder. Niks sal my laat ontbreek nie. Hy laat my neerlê by groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam se ontwil. En al gaan ek in 'n dal van doodskade wee, ek sal geen onheil vrees nie, want die Here is met my. U stok en u staf sal my troos. U berei die tafel teenoor my teenstanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. En net goedheid en guns sal my volg in al die dae van my lewe. En ek sal in die huis van die Here bly tot in lente van dae. Hierdie persoon van wie ons praat, bring ons nie net tot by die waters van rus nie, maar hy is die waters van rus. En hy sal in die huis van die Here bly tot in lente van dae. En Freda sal in die huis van die Here bly tot in lente van dae. Vanoggend moet julle dit hoor as trooswoorde vir jou en vir my. En dis my gebed dat dit as trooswoorde sal dien, dat dit sal ekho deur die verloop van vanoggend se stil word, se bymekaar kom, se herinnering, se refleksie oor die lewe van Freda. Trooswoord aan ons, en Freda sal in die huis van die Here bly tot in lente van dae. En vriende, vanoggend kom ons so saam, natuurlik as familie, vir hierdie troosdiens. Vir julle was sy 'n ma, vir Adrian, vir Joanne. Vir julle was sy 'n ouma, 'n kollega, 'n vriendin, 'n metgesel, 'n medereisiger wat saam met ons op reis was hier op aarde. Ek wil jou graag uitnooi om vir 'n oomblik, terwyl jy so kyk na die foto hier voor van haar, net vir 'n oomblik lekker diep in te asem en weer rustig uit te blaas. Ek nooi jou uit om vir 'n oomblik jou oë toe te maak en diep bewus te raak van jou asemhaling. Raak vir 'n oomblik bewus van jou polsslag, van jou hartklop. Alles wat tekens is van lewe. Soos wat jy bewus raak van jou asemhaling, die inasem en die uitblaas, nooi ek jou graag uit om vir 'n oomblik, soos wat jy inasem, dat die woord liefde by jou sal kom resoneer. Liefde in, die liefde wat jy het vir God, God se liefde vir jou, die liefde wat jy het vir Freda, en die pad wat julle saam gestap het, liefde in. En soos wat jy uitblaas dat die woord dankie, dankbaarheid by jou sal kom resoneer. Ons weet, ons sit hier so vanoggend met gemengde gevoelens van seer en pyn, maar as jy ook so terselfdertyd 'n lewe vier, waarvoor is jy dankbaar? Vir die rol wat Freda in jou spesifieke lewe kom speel het. Liefde van God in, en dankbaarheid uit. Daar's 'n lied wat sing, all flesh is like the grass. The grass withers and fades away, but the word of the Lord endures forever. Terwyl jy so rustig sit, sommer met jou oë toe, kom ons luister net hierdie volgende lied, wat ons verder innooi in vanoggend se stil word. Kom ons luister so saam.
is like the grass withers and fades away. All flesh is like the grass withers and fades away. The glory of man like a flower that shrivels in the sun and falls. The glory of man like a flower that shrivels in the sun and falls. But the word of the Lord endures forever. The word of the Lord endures forever. All flesh is like the grass withers and fades away. All flesh is like the grass withers and fades away. The glory of man like a flower that shrivels in the sun and falls. The glory of man like a flower that shrivels in the sun and falls. But the word of the Lord endures forever. The word of the Lord endures forever. Ons bid saam. Here, woorde ontval ons. En ons wil eintlik vir 'n oomblik net voor U kom stil wees. Ons wil eintlik vir 'n oomblik net in U teenwoordigheid kom rus. Ons afhanklikheid van U verklaar en wag op U goddelike lewenskrag om vir ons te dra. Here Jesus, ons kan nie sonder U nie en ons wil ook nie sonder U nie. En ons het nodig dat U beloftes in ons lewens sal kom waarmaak. Dat die Gees vir ons sal pleit met versigtinge wat nie in woorde gesê kan word nie. Dat die Seun, die Hoëpriester, wat met ons medelee het, vir ons sal intree. Dat U self ons herder sal wees en ons sal lei na waters van rus. En as ons uit die woord uit lees vanoggend, Vader, maak dit salf vir ons siel. Staan ons by deur die Gees en U open vir ons die vergesigte van hoop. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Vriende, vanoggend wil ek graag 2 teksgedeeltes met julle deel. Wat ietsie gaan aansluit by juis die trooswoorde waarmee ons vanoggend ook begin het om vir ons te herinner en wat ons ook vanoggend deur die verloop van die diens wil echo, wat sê, en Freda sal in die huis van die Here bly tot in lente vandaan. En so vanoggend lees ek vir ons uit 2 gedeeltes uit, kort aanhalings uit Johannes 11 vers 25 en 1 Petrus 1 vanaf vers 3 tot 6. Kom ons luister so saam. Johannes 11, 25. Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe,
al sterwe hy ook. En elkeen wat lewe en in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. Ek is die opstanding en die lewe, en wie in my glo sal lewe, al sterwe hy ook. En elkeen wat lewe en in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. Dan 1 Petrus 1 vanaf vers 3 tot 6, wat so mooi by dit aansluit, wat sê, aan God die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons die nuwe lewe geskenk, deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. En omdat julle glo, word ook julle deur die krag van God veilig bewaar vir die saligheid wat reeds gereed is om aan die einde van die tyd geopenbaar te word. En omdat julle glo. Vreemdeling, vlugteling, alleen. 3 woorde wat ek jou graag vanoggend aan wil herinner. Vreemdeling, vlugteling, alleen. Eerstens vanoggend moet ons besef dat Jesus, wat ten volle God is, was ook ten volle mens. En hierdie Jesus wat ten volle God is en ten volle mens was, weet hoe dit voel om 'n vreemdeling te wees, maar ook 'n vlugteling en ook om alleen te wees. Eerstens vreemdeling, God homself wat in die hemel was, moes af aarde toe kom en tussen ons kom woon as 'n vreemdeling en tussen ons beweeg. God wat ten volle God is, Jesus, maar ook ten volle mens, weet hoe dit voel om 'n vreemdeling te wees. Ek seker van vanoggend as jy hier sit, was daar al tye in jou lewe wat jy ook al dalk gevoel het soos 'n vreemdeling in hierdie wêreld. 'n Vreemdeling aan ander. En die Here weet hoe dit voel. Vlugteling. Kort nadat Jesus gebore is, moes hy saam met sy ma en pa vlug, omdat Herodes op sy spoor was. En hy moes met sy ouers, so klein soos wat hy was, moes hulle vlug Egipte toe. Dink net in daardie angs en daardie vrees en die emosies wat hulle as familie moes beleef het en ervaar het. Net so is daar dinge in ons lewe, vandag ook natuurlik wat as jy sit, dinge in die lewe wat ons van wil af wegvlug. Of dit nou moeilike uitdagings is in die lewe wat ons konfronteer, as dit gesondheidsuitdagings is, of dit vrees is, en of dit hartseer is. Partykeer wil ons ook maar vlug van hierdie tipe van emosies af weg. En dan alleen. Toe Jesus Christus aan die kruis gesterf het, en hy sy laaste lewensasem uitgeblaas het, het hy op daardie oomblik iets van alleenheid beleef en ervaar. Iets van hierdie godsverlatenheid. En ook in ons eie lewens het ons al lewens en ervarings al gehad waar ons alleen gevoel het partymaal en onseker was. So vanoggend wil ek graag dit net by julle kom vas lê, dat julle moet weet dat hierdie God van wie ons praat, hierdie Here wat in julle lewens is, hierdie Jesus weet hoe julle voel vanoggend en kan met julle assosieer, omdat hy ook vreemdeling in hierdie wêreld was, omdat hy ook 'n vlugteling was, en ook omdat hy ook alleenheid beleef het. En so kan hy vanoggend met ons elkeen assosieer. Die vroeë kerk, weet ons, het begin in die binnekamers van mense se huise, in die sitkamers. Die vroeë kerk het begin in die markplein, daar waar mense groente en vrugte gekoop het hulle die evangelie gaan versprei. Maar as ons 'n bietjie meer akkuraat wil wees van waar het hierdie groot storie van die Christendom begin en kerk begin, dan het dit op geen ander plek begin nie as die graf. So die vroeë kerk het gelowiges gewoonlik rondom die graf gestaan en hulle moes afskeid neem van 'n geliefde broer of 'n geliefde suster
En rondom die graf, terwyl hulle daar staan en rou en hartseer is, het hulle dan nagmaal saam gevier. Nou die teken wat God vir ons gegee het, as 'n herinnering om vas te hou van hierdie lewende God vir wie ons dien. En so het hulle rondom die graf gestaan, die brood gebreek, die wyn gedrink, ter nagedagtenis van wie? Van Jesus Christus, die lewende God, die opgestane Here. En as hulle dan so brood gebreek het rondom hierdie graf en die wyn gedrink het, dan het hulle geweet dat hierdie persoon, hierdie geliefde wat hier voor hulle is en wat in die graf is, dat daar lewe is. Lewe na die dood. So skielik, vir die eerste keer in hulle lewens, was daar 'n ewigheidsperspektief. En dis waar ons hoop ook vir oggend by ons is, dat elkeen van ons, omdat ons glo in Christus, te midde van die hartseer en die pyn, weet ons dat ons kan 'n ewigheidsperspektief hê, dat 'n lewe na die dood is. Luister na die volgende: Heaven is more than just a destination. Heaven is a person. Die hemel is meer as net 'n eindbestemming. Die hemel is 'n persoon, en hierdie persoon is niemand anderste nie as Jesus Christus. Luister net weer die teks wat ons gelees het, Johannes 11:25. Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al sterwe hy ook. En elkeen wat lewe en elkeen wat in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. Ewigheidsperspektief. Die hoop wat ons kan hê van 'n vrede sal in die huis van die Here bly tot in lente vandag. En so ja, vir oggend, kyk ons saam met julle natuurlik in 'n dowwe spieël. As my baie keer klomp stuk onsekerheid wat daar buitekant is, selfs wanneer die dood ons tref, dan voel 'n mens maar onseker oor klomp dinge. Ons soek saam met julle vir antwoorde van troos. Ons kyk saam met julle na God en soek na sy openbaring, soek na hierdie waters van rus, sodat ons julle die weg daarna toe kan wys en saam met julle daarna toe kan gaan. En ons weet vanoggend natuurlik dat woorde kan nie troos nie, maar God kan. God is die een wat kom troos en wat kom heel maak en wat hierdie pad saam met ons stap, omdat hy so met ons emosies kan vereenselwig. Hy verstaan dit, hy ken dit, en daarom word ons nie net gelei tot die waters van rus nie, maar ons kom drink ook van hierdie waters van rus. God het vir Moses gesê, ek is, en Jesus het gesê, ek is die brood wat lewe gee, ek is die opstanding en die lewe, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Ons weet die God wat lewe, die God van lewe, sal ook vir julle dra. Ons het vanoggend begin wat ons diep asem ingehaal het, liefde in, ons het uitgeblaas. Die eerste ding wat God gedoen het toe hy die mens geskaap het, het hy sy lewensasem kom inblaas in die mens in. Daardie Hebreëse woordjie is die woordjie ruach. Ruach. Het rol so mooi van die tong af. Vanoggend moet jy weet dat hierdie lewende God nog steeds in ons leef. Sy die ruach. En op 'n tyd kom Moses by die berg van Sinaï en hy wil uitvind wie is hierdie God wat hy aanbid en die volk Israel moet aanbid as ons sê hy is. En dan weet ons dat ons kan nie vir God vasvang met woorde of met taal of met begrip nie. En daarom sê God dan vir hom dat as jy teruggaan na die volk Israel toe, moet jy vir hulle sê ek is. Ek is die Here. En daardie woordjie die Here is die woordjie Jahwe in Hebreëus. En daardie woordjie Jahwe in Hebreëus kan jy ook nie vasvang met woorde of met taal nie, maar die woordjie Jahwe is letterlik asemhalingsklanke. Dis letterlik die inasem en die uitblaas. Inasem en die uitblaas. Dis God se naam. God se naam is die inasem en die uitblaas. As jy wil weet hoe klink dit in Hebreëus, dan klink dit so. Jo, he, waf, he. Jo, he, waf, he. Dis letterlik die inasem en die uitblaas.
En baie keer wanneer die lewe met ons gebeur, of wanneer ons in die wêreld leef, dan sal die wêreld daar buite kan skree, daar is geen God nie. Wanneer die dood partykeer van ons kom oorweldig, of wanneer ons deur 'n moeilike tyd gaan, dan begin ons partykeer te twyfel. Ons voel onseker of hierdie God nog leef en wie ons glo. Maar dan moet ons sagkens hoor hierdie God wat leef, wat sagkens in ons oor kom fluister, dat hy is die Hy is die een wat lewensasem in ons kom inblaas. Die eerste ding wat 'n babatjie doen wanneer hy gebore word is wat? Partykeer met die dokter om so 'n bietjie help met te hou op die buit. Dan snak hy na hy asem. En vir op daardie oomblik is daardie babatjie wanneer hy die eerste lewensasem intrek vir die eerste keer in staat om God se naam op sy lippe te dra. Want God se naam is die asemhaling, die inasem en die uitblaas. Die laaste ding wat ons doen wanneer ons tot sien sê vir hierdie aardse wêreld, wanneer ons laaste asem uitblaas, dan is ons vir die laaste keer in staat om God se naam hier op aarde op ons lippe te dra, soos wat ons uitblaas. Maar dit is 'n teken van lewe, teken van God wat in ons leef, wat gereeld vir ons kom herinner te midde van hartseer en pyn, te midde van striwelinge of uitdagings of twyfel of ongeloof, kom die Here sagkens en hy kom in die stilte en hy kom praat met ons en hy kom fluister in ons oor dat hy is die lewende God. Luister weer ook wat 1 Petrus 1 vers 3 vers 6 vir ons sê. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons die nuwe lewe geskenk. Die nuwe lewe. Deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou het ons 'n lewende hoop. 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. Vir elkeen van ons word dit ook in bewaring gehou. En omdat julle glo, word ook julle deur die krag van God veilig bewaar vir die saligheid wat reeds gereed is om aan die einde van tyd geopenbaar te word. Ons lees hierso van hoop. Nou as ons in die Afrikaanse vertaling gaan kyk van wat hoop beteken in die HAT, dan sien ons dat daardie hoop eintlik nie werklik waar die regte uitdrukking gee van wat hoop eintlik is nie. Want as ons gaan kyk in die HAT van wat is die betekenis van hoop, dan gaan dit oor 'n verwagting of 'n begeerte. Met ander woorde, ek hoop dat ek daardie besigheidskontrak kry. Ek hoop dat die son môre sal skyn. Ek hoop dat ek daardie meisie of daardie ouetjie kan kry of daardie kar. Julle hoor, dis 'n begeerte of 'n verwagting, maar binne daardie soort hoop, daardie aardse hoop, daardie verstaan van die HAT van hoop, is daar eintlik die moontlikheid ook in van daardie hoop dat jy nie die besigheidskontrak gaan kry nie. Dat dit nie môre gaan reën nie. Dat jy nie miskien daardie geliefde gaan kry of daardie item wat jy graag wil hê nie. So die verstaan van hoop in ons aardse manier is eintlik nie heeltemal korrek nie. Maar die Bybelse hoop, dit waarvan ons hierso lees, is 'n vaste hoop. Dit sê nie net dis 'n vaste hoop nie, dis 'n lewende hoop, 'n opgestaane lewende hoop. Dis vas, dit kan nie verander nie. Dit wat Jesus Christus vir ons kom doen het aan die kruis, hy wat opgestaan het aan die dood uit, niks kan dit verander nie. Daar is nie die moontlikheid dat daar nie lewe na die dood is nie. Dis vas. Dis lewend. Hoor julle die verskil van die verstaan van hoop, van hoe ons dit verstaan in die Afrikaanse vertaling en van die Bybelse soort hoop, wat 'n lewende hoop is, 'n vaste hoop. Nou Jesus bring vir ons troos deur die vaste hoop, 'n lewende hoop. En 'n hoop is om telkens van jou blindheid verlos te word. Dis om elke oggend weer 'n bril op te sit en om met nuwe oë na die wêreld te kyk. Hoop maak ons oë oop en laat ons verder sien. Dit gee vir ons goeie insigte tot situasies waar dit baie keer maar donker kan voel. En dit is hierdie lewende hoop wat ons onderskei van die res van die wêreld.
as Christene en as gelowiges. En so vanoggend sit ons hierso, omdat ons onlangs skielik slegte nuus gekry het. Partykeer, as dit met ons gebeur, dan bring dit vir ons tot 'n plek of 'n ruimte in ons gemoedstoestand waar ons maklik wanhoopig kan raak. En nie weet wat om te doen nie. En daarom moet ons huis dan vashou in tye soos die. Jesus Christus bring sy blye boodskap, sy goeie nuus van die mees onwaarskynlike plek op aarde, naamlik 'n graf, maar dis 'n leë graf. Want by die leë graf word ware hoop gebore, sodat 'n mens sou kon sê, 'n ander woord vir opstanding is hoop. Dan hoor dit weer van 1 Petrus, aan God die Vader van Jesus Christus kom al die lof toe, en sy groot ontferming het hy ons die nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou het ons 'n lewende hoop. Dit is nie die hoopvolle krag wat jou trane onmiddellik laat opdroog nie, maar wat dit vir jou wil kom afvee. Dit is nie die teenwoordigheid van iemand wat jou pyn verbygaan en ontken nie, wat saam met jou daardeur wil gaan. En daarom sê vers 5 vir ons, en omdat julle glo, word julle deur die krag van die God veilig bewaar vir die saligheid wat reeds gereed is om aan die einde van die tyd geopenbaar te word. Kom ons maak ons oë vir 'n oomblik weer toe. Ons haal vir 'n oomblik weer lekker diep asem in, liefde in, en dankbaarheid uit. Liefde in, en dankbaarheid uit. Here Jesus, as ons harte leeg is, en wanneer ons nie weet hoe en wat om te bid nie, dan pleit die Gees vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê kan word nie. Dankie dat ons vanoggend kan weet dat Freda veilig by U is, dat sy omring word deur U heerlikheid. Dankie dat ons saligheid by U veilig bewaar word, 'n onbesmette, onverwelklike, onverganklike erfenis. Dankie dat U self, Here Jesus, opgestane, gekruisigde, vir ons die lewe van hoop is. Ons bring aan U alle eer wat aan U toekom. En ons bid dit als in die naam van Jesus, en ons almal sê, Amen. Liewe vriende, ek gaan nou vra vir Adrian en vir Joanne, eerstens Adrian om vorentoe te kom, en om die nodige huldeblyk, en dan ook terselfdertyd die nodige bedankings te doen. Dankie, Adrian. Morning, everyone. Look at my word, eh? Good. Okay. I just want to thank everyone for coming out today and supporting us. We really appreciate it a lot. It means a lot. A while ago, a couple of weeks ago, we had our mid-year function, and we had a speaker there. And one of the messages that he gave us was be authentic, be yourself. So I'm just going to disclose something to you guys quickly now. As ek by 'n braai kom en ons nuwe mense, dan praat ek Engels en dan Afrikaans en die kant toe en daai kant toe. En dan na so 5 en 10 minute dan sê die persoon wie my nou nie ken nie, hy sê soos jy nou Engels of Afrikaans, want ek wil nou nie. So just letting you guys know both languages are going in this speech. So it's not that I'm nervous. I mean, I do this regularly, obviously, you know. And on that subject of authenticity, in my view, I'll be speaking about what I would call the authentic Freda today with you guys. So today we have a lot of different groups of people here. We have obviously Freda's friends. We have a lot of younger people, of myself and Carla and Joanne and Andre. So a lot of you know Freda in different ways. Many of you know very well, many of you don't know that well. So I thought I'm going to talk about a couple of characteristics about Freda for the older people to reminisce, and for the people that didn't know that well, that are supporting us here today, to get to know a bit better. So when I thought about my mom, ja, ek dink jy skoonma, jy gaan nie baie van hierdie woord hou nie, want dit is dalk nou nie 'n great Afrikaanse woord nie. Maar the first word that came to my mind is that
Freda was a bediener. She was a server. Who did she serve? In my honest view, all Freda ever wanted to be was a wife to her husband and a mother to children. That's all she ever wanted. She just wanted us to be happy. She wanted us, sy gehad het ons maagies moet vol wees en ons moet lekker warm slaap. Smal. Yeah, look, you guys all know at this stage of your lives, life is unfair. It is what it is. Unfortunately, Freda got dealt quite a bad hand there, where she lost her husband at the age of 43, and then she had two children, aged 12 and 15. And at my dad's funeral, a lot of people came to me and said, "Oh, I'm so sorry for your loss, and your dad's so young." I was like, I don't know, 44 sounds quite old to me. Now I'm 38. Yeah, okay. 44 is the new 24. It's cool. Like, yeah, I'm in. Where am I now? Yeah, and the other thing why I have much more sympathy for my mom the last few years is when you have your own children, then you understand exactly what happened to her. It really wasn't great. Yeah, unfortunately, the way my dad ran the household, Freda wasn't very independent. So when he passed away, she struggled a lot. She had to make a lot of big decisions, which she struggled with. Freda was someone that always gave, so she lent helping hands. Sometimes it really didn't work out well. And obviously today I'm going to say a lot of positive things about Freda, but you can't always be positive. Freda was very gullible. She was very naive, unfortunately. Then the next thing about my mom, I've said here, no frills. She didn't do fancy makeup. She didn't do big hairdos. She didn't want fancy houses. She didn't want to drive in fancy cars. All she wanted was family and friends. That's all she wanted. Freda was very selfless. She would just want to give. That's all she'd want to do. And provide for me and Annie. And give the best to us. So the one day, Daniel's at my house. I think Daniel and Charles were there. Friends of mine. And Daniel opens up the fridge. And he's like, "Goodness gracious, look at all this food. Adrian, who's going to eat? What's going on here?" So I'm like, "Well, my mom's away for the weekend, so she provided." She's like, "Well, who's going to eat this food? You and what army?" So I'm like, "Well, Dan, I don't know. I'm just the consumer of the food. I wasn't the purchaser. I'm just going to eat it. So I don't know." Most of you probably know I'm an accountant, so this won't make sense. But if Freda had 10 rand in her pocket, she'd give out 11 rand. That's the person she was. And to also give you an idea of how much she was all about family, to the best of my knowledge, the poor woman didn't really even have a hobby. At the end, yeah, she was knitting and stuff like that, but I mean, it was always family. And then it was actually so strange. I wrote the tribute, and the next line item I have is, she was always very loving and caring. And then I'm sitting there and I'm like, "Oh, but why am I having deja vu of note now?" I'm thinking, then when something irritates me, it really irritates me. And then I went to go have a look back at the messages, and particularly all the messages from my mom's age group, let's call it that. Everyone said over and over again, loving and caring, loving and caring. It came through in every WhatsApp over and over. Ja, julle weet nou self, almal se maak, ons lekker kos maak. I'm going to miss, she made a soup, some other what, I don't know, I think she got it from Amatini, my dad's mom. So Hollandse sop met worsies en is baie lekker. Pea and ham. Maar dit was 'n worsies. Oh. Ja. Ja, maar dis goed so, want daai gaan nie lekker werk met ham nie. Okay, fine. Dankie Annie. She made a lekker lemon meringue tart, which I'm not very best pleased about now. I don't know if the ladies here, Wanda, ek weet of jy hier is nie. Waar jy daar is jy? Ekskuus, ek het nou nie vir jou gesien buite nie. Ek was 'n bietjie ontstel toe ek jou boodskap lees, want onthou ek dit toe, maar ek het dit nou seker 15 jaar laas gekry, want al wat ek heeltyd bestel is die peppermint crisp tart. As you guys can see, it's going lekker here. So I've had a fair amount of that in lately, so hopefully those onttrekking symptoms will take quite a while to work out. Ja, nee, kyk,
Freda se huis was altyd skoon, hoor. Freda se huis was altyd skoon. Jy het nou mense wat kom braai op 'n Vrydag aand. Die huishulp was donderdag daar. Nou kom sy terug van die werk en maak sy huis skoon. Why? The house is then clean. Unfortunately, one of my friends, Hichu, experienced this firsthand. So this friend of mine, Hichu, he loves his sport, and we're playing some backyard cricket. And Hichu's that kind of guy. If the ball's going towards the vibratecrete wall, he won't wait for it to bounce back. He'll dive and try and get the ball and pretty much also injure himself going into the vibratecrete wall. So by the end of that cricket session, he was very dirty. Toe sê hy, ja, kom ons gaan binne toe. Toe sê ek, so. Hy sê, ja, ek sê, okay, right, kom ons kyk nou maar. Loop ons in, en ons loop daar in, en Freda kyk vir hom, sê, jong man, waartoe gaan jy nou? Nee, ons gaan nou speel in Adrian se kamer. Nie so nie. Jy weet waar die badkamer is, nee? Daar's Handy en jy gaan was jou voete asseblief, dan kan jy gaan speel. Ek kom maar binne en sê, jou ma's kwaai nie. Ek sê, I told you, you're going to come off second best, Joe. And then, Carla mentioned it the other day, when I was standing in the kitchen, we were chatting. She says, look, I mean, there's many things that Carla's now learned from my mom, but one of the things that sticks out for her, whenever me and my mom walk into our house, we always take our shoes off. And if there's one person that she's never met that washes shoes, it's my mother. She washes shoes. Yeah, I know, I was going to say, you sort of stole the line. When you walk into Jan's house and you get into the kitchen, there's a windowsill and all the shoes are washed there. It happens in our house too. Carla just delegated it to the domestic. Freda would do the impossible. When I was very young, apparently, well, it's not apparently, but the doctor said so, I was now allergic to house dust. Okay? So the doctor said, what needs to happen now is the bedding must get washed every day and the mattress must be put outside every day. Nou, ek weet nie hoe jy 'n matras buite sit in die winter nie, maar Freda het dit gedoen, né? Okay? Toe sê my pa, okay, cool. Dis nou alles goed en wel wat jy sê, maar dit gaan nou mos nie gebeur nie. Toe sê my ma, hoekom nie? Toe sê hy, want dis nie volhoubaar nie, jy kan dit nie doen nie. Ek kan vir jou sê, jy kan dit nie doen nie. Don't tell Freda she can't do something, because she'll prove you wrong. Right, die gaat Freda. Doen sy dit. So she told me about 3 to 6 months, Jan came home, and he said, okay, Freda, fine. You win, I'll give it to you, you did it. Maar of jy hou nou op of ek loop, toe hou sy my op. Freda was stout vir 'n stukkie wasgoed. When you wake up on a Saturday morning and you walk down the passage, that washing machine is going. I think it was our alarm clock. If the washing machine isn't going, then you know, hier is nou iets groot fout en jy loop eintlik hier stadig met die gang af. Wat is nou, wat gaan hier aan? En ja, ek is een van daai ouens. Ek eet nie my braaivleis met 'n mes en 'n vork nie. Okay? So men, I don't know about you guys, but I eat my scarp choppy with my hands, right? So you guys too? This is the part where you nod your heads and do this, okay? Nou as jy op 'n lekker hap vat, dan is soms 'n vet kool wat op jou hemp gaan partykeer, verstaan jy? Jou trein maak net mos vuil. Na tyd sien Carla hierdie besigheid en sy is nou nie, jy's baie beïndruk nie. En sy sê, wel, ek het nou alles gedoen wat ek hier kan doen, maar hierdie goed gaan ek nou nie skoon kry nie. Toe sê ek vir my nie worry nie, my ma kan dit doen. Dit sê jy nie vir jou vrou nie. Ek besef. Toe sê nou maar, vat dit vir jou ma. Wat? Freda toe, 3 dae later, boem, alles is uit. Tja. Soveel so een Sondag is ons op pad skoonmaak toe. En ja, Adrian brought on Saturday night, so the obvious happened. And we said, well, let's just pop it in quickly to skoonmaak, and then she can just quickly sort it out for us. En kyk, as dit nou mos gebeur, dan is ek nou 'n bietjie in moeilikheid met Carla, so skoonmaak sal dit vir my doen, want, you know, son-in-law with mom-in-law is obviously, ek is nou mos wat broekie. En skoonmaak is al doenig, en sy bel my so 3 dae later, sy sê, Adrian, luister hierso, ek wil jou nou huwelik nou spaar, maar ek kry nie hierdie goed uit, hoor. Toe sê ek, ag, skoonmaak, nie worry, it's fine, just give it back, I'm used to it. Bel ek vir Freda, sy sê, maar dis die situasie, sy sê, bring werk toe, kom tel op. Sy kom tel het op, sy vat dit, huis toe,
Sy bel my nou so 3 dae, sy sê, Adrian, well done. You've done a bloody good job with this one, because I can't get it out. So, you know, you must my good luck, whatever happens at home, good luck to you. So I said, it's fine, Ma, don't worry. She said, you know what, I've got a lot of free time, no worry, I'm going to just play around, give it another bash. Two days later, she phones me, sy sê, Sian, hoe lyk jou dag daar? Sê ek, nee, besig, maar alright. Sy sê, sy 12 uur oop, ek sê, ja. Sy sê, kom, laai die kleerstuk af, die kolle is uit, sorted. Sê, dankie ma. Ek het al hierdie baie, nie dat ek nou by baie begrafnisse was nie, maar as iemand oorlede is, dan lees ek dit dalk op Facebook of wat ook al. En partykeer sal mense sê, die persoon was 'n moeilike mens. En dan voel ek altyd, dit is bietjie lelik, ek bedoel, jy weet, sê jy nou regtig dit, maar toe besef ek, party van ons is moeilike mense. Dit beteken nie noodwendig dat dit lelik is nie. En wat ek ook toe, ek het nou gedink daaroor, en Freda was 'n moeilike mens, as hy sou wou wees. And what I also realized is, it's those people that are difficult, and that maybe don't talk a lot and are quiet, but they have the biggest hearts. They do the most. When push comes to shove, they're there. You might not see it, but they're actually the ones that will go the furthest for you. And that's who Freda was. Dissipline in die huis van Freda. Soos julle nou sal agterkom, baie van hierdie stories is nou van my en nie van Annie nie, maar omdat Annie soet was en ek was stout. Nou sal Freda sê, Adrian, nee. Adrian, luister. Adrian, moenie. Maar Adrian wil nie luister nie. Nou is ons by die Breederivier, op ons eerste klein huisie daar, en ons het so 'n stoep gehad, en jy het daai plastiek tafel en plastiek stoele. So I thought it was a good idea, at the end of the stoep, to go between the two plastic chairs, put my hand here and here, en dan swaai ek nou so heen en weer. Ek het nou gedink, dis nou 'n goeie idee, kan ons lekker speel hierso. But just at the bottom of the stoep, it's like the ground goes down. There's not that rocks that are pointing up, they're pointing out, so it's not that bad, but you could injure yourself. En hier gaan Adrian heen en weer. En Freda sê, Adrian, hou op, Adrian, nee, en gaan sy aan, maar ek gaan hom maar aan. En toe ek weer kyk, toe breek the one paw of the chair gave away or it broke or whatever. En whoops, daar gaan Adrian, af met die heuwel. En sy vreet, en she shouts, Adrian, en sy skree agterna, en sy hardloop, want obviously ek het nou seer gekry, en wat. En sy kom maar onder. En toe sy besef sy, ek het nie 'n merkie op my nie. Kyk, toe laat waai sy, hoor. Hy pak slaag kom deur. Maar jy weet nou mos as jou ou hier 'n pak slaag gee, dan hardloop jy nou mos so uit. Ek sê vir jou, ek vinniger op met daai heuwel as wat ek af was. Karl het nou hierdie nou die ander dag genoem. Ek het, to be honest with you, I didn't even realize it. Freda was lief vir water. As jy by 'n swembad kom, sy die eerste een in. As jy by die rivier kom, eerste een in. Ek gaan nie met daai rivier swem met die haai nie, maar okay, fine. Sy was al in. Dan, Andrei. Eers wil ek vir oom om verskoning vra. Ek was ook geskok die ander dag, toe ek na die troufoto's kyk, en oom is daar, en toe besef ek eintlik hoe lank oom saam met my ma was, as 'n lewensmaat. Ek het dit regtig vir haar nie besef dat dit soveel jare was nie. Ek wil vir oom net dankie sê, vir al die companionship wat oom vir my ma gegee het. Al die liefde. Freda was maar van tyd tot tyd 'n moeilike mens. So ek weet dit was nie maklik nie, maar ons waardeer regtig vir haar alles wat oom vir haar gedoen het. Ons waardeer dit opreg. Dan Andrei, dankie vir die slideshow en al die reëlings. Waardeer dit baie. En behalwe dit, there's one main element what I want to thank you for, but I won't now. We know what it is. I mean, you don't need to talk about it. But I just want to thank you for treating my mom, I know she's your mom, but as if she was your own. Jy het letterlik vir haar op jou hande gedra. Ons waardeer dit baie. Ek kan maar bly wees jy eindig met jou getrou, want daar's maar min mense daar buite wat soos jy is. Dit maak dit baie makliker vir my. There's few of you. We really appreciate you. Dan Tannie Letty, wil net dankie sê,
ek dink nou hier op die einde, toe ek nou begin karretjies ry en my en Lian se verhouding het nou, jy weet, baie sterker geraak, net so Tannie en my ma se verhouding sterker geraak. Sy het altyd vir ons gesê, sy was by jou, jy treat hom met 'n lekker breakfast en 'n bietjie klere en die kant toe en daai kant toe. So ons waardeer regtig vir alles wat Tannie vir haar gedoen het. We really do appreciate. Annie, I just want to thank you for everything you've done this week. Ja, ek het so na 2 dae besef, hierdie lys is nou opgedeel, maar die funksies is like my nie wat ek gedink het dit was nie. So baie dankie vir alles wat jy gedoen het die week. Ek weet dit was nie maklik nie. Dankie. Then at the hospital on the Friday before Mom passed away, in the morning she was pretty weak. She didn't talk a lot, and we were giving her water, etc. But in the afternoon she was quite wide awake, and there was a lady next to her that was quite a bit older than her, and the lady had a hearing, gehoorapparaat, en so ek weet lekker hoor jy obviously, en die dokter of wie ook al het is, hy kom al in, en hy moet nou hard praat met haar om te kommunikeer. En die ou sê vir haar, "Hallo Tannie, hoe gaan dit vandag?" Maar my ma hak af aan die kant die bed. "Goed en met jou?" En almal begin lag, hulle begin lag. En die ander tannie weet eens wat aangaan nie. Nou moet hy nou maar weer vra. "Tannie, hoe gaan dit met jou?" My ma hak af. "Goed en met jou?" Dis ons lag hoor. Maar hy doen dit die 3de keer. Maar my ma se gesig is soos, "Jenus, kan jy my nie hoor nie?" "Fantasties, dankie." Ja, ek luister, hoor jy my nou, regtig waar? Ja. En sy na die operasie het sy nou nie baie geëet nie, wat die dokter gesê het is nou normaal en so aan die kant toe en daai kant toe. Toe is die interdis daardie middag, toe sê hy nou, toe hoor hy nou, sy het nou nie baie geëet nie, toe sê hy, "Maar wil mevrou nie bietjie vla hê nie, bietjie custard?" En sy kyk hom so, sy sê, "Ag, dokter, nee. Hy sê nou, "Maar wat's fout?" Sy sê, "Dokter, ek hou nie van die custard nie." Hy sê vir haar, "Maar hoekom nie?" Kyk sy so, nou wil sy dit nie sê nie. Hy sê, "Dokter, dit proe nie soos custard nie." Kyk die dokter vir haar sê, "Mevrou, sover ek weet is dit altramal. Ek hou nogals baie daarvan, maar ek sal die boodskap so oordra." I just want to thank everyone that is here, that supported us today. I really appreciate it a lot. Thank you for all your messages. I would obviously like to thank all the other people that sent us messages. Obviously, that's not possible. So I just want to say thank you for everyone's support. It's really been amazing. And then on the Saturday morning, when the hospital called and said we should come because it doesn't look too great for Mom, we shot through there quite quickly. And when I got there and I asked, is Mom still with us? And they said no. Then I realized, I said, okay, fine. And I thought to myself, maybe when they phoned, then she was actually, let's say, gone. And I think a day or two later, after she had passed away, I can't remember now, and Joanne told me something, and she wasn't sure whether she should have told me, but I'm glad she did tell me. She said that just before the hospital phoned, she had a dream, or whatever you want to call it, and she saw Freda run into Jan's arms. And that just confirmed to me that when they phoned is when she gone. And it was great to hear. It puts you at peace. It was so nice to hear. And then I heard that Andre saw the same thing, so I'm actually a bit upset now because where's my dream? But okay, maybe mine will come. I can talk about a long list of things that I'm going to miss about Mom, but just the one thing that came to mind is when she comes to visit and the little Kia Picanto drives there in the driveway. And then you've got Ava and Zia and Casey all scrumming to get to the front gate just to get to Oma. And then you open the gate and then you've got to make sure no one face plants because you've got kids crying. And then you get to the gate again, you've got to stop it again because, Casey will just go all over Oma and push her over. So I'm really going to miss that, all that excitement. And then, just to close off, ons gaan jou baie mis. Ons is baie lief vir jou. Jy moet nou rustig rus. Jy is nou by Pa en die res van die familie. Sien maar weer eendag. Dankie julle.
julle, vergewe maar vir my. Op skool het ek dit, mens mag nie die woord sê haat nie, nee? Ek het nie daarvan gehou nie. 'n Mondeling, julle, ek het daai oggend vir my ma gesê, ek wil nie skool toe gaan nie. Ek wil nie skool toe gaan nie, en sy het vir my gesê, Annie, jy moet. So, vergewe my as daar hier en daar 'n whoopsie daisy is, but I'm gonna try my best. Eddie, meer as dit kan ek nie sê nie. Jy het eintlik alles gesê wat ek wou. So ek wil vir jou sê baie dankie daarvoor. Ma is en sal altyd trots wees op jou. Ek besef, as ek vandag na julle almal kyk, wat 'n impak ouma Freda op haar vriende en familie gehad het. Of dit nou groot of klein was. Maar ek wil vir julle sê, niks berei jou voor vir die verlies van 'n ouer hê. Ek het soveel keer die week gesê, ons was glad nie reg nie. Maar ons hemelse Vader het anders te besluit. Hy het besluit, dis mamma se tyd. 'n vriendin het die volgende vir my gestuur die week. Psalm 147 vers 3. Hy genees die wat gebroken is van hart en hy verbind hulle wonde. Daai vers gaan elke dag met my loop. Ek en Carla het nog so gespot, ons gaan vir ouma 'n 70ste partytjie gooi. Sy het die heeltyd vir ons gesê, asseblief nie. Sy het nie gehou van aandag nie. She didn't want to be in the limelight. As Adie said, if she had 10 rand, she would have given 11 rand. That was just who she was. Haar wens was, al wat sy vir ons gesê het is, vir haar 70ste wil sy saam met ons 8 Breë Rivier toe gaan. En indien dit moontlik is, mamma, gaan ons dit vir jou eerste hemelse verjaarsdag doen. Julle, dan het ek net 'n paar bedankings om te doen. Elisna, baie dankie vir die uitleg van die fotos. Hier wat julle hierso van ouma en van ons sien. Ons waardeer dit verskriklik baie. Rousseau, vir die printing hiervan. Baie dankie neef, jy sal nie weet wat dit vir ons beteken nie. Rudy van Dijk, ook met hulp van foto's wat hy vir ons aangestuur het. Jacques Kannemeyer, jy het vir Andre gehelp met die slideshow en vir die post wat ons op Facebook gesit het. Ons waardeer jou. Tannie Annemarie wat die blomme gedoen het, dis een van Aidie se kliënte in Somerset West. Baie dankie vir jou. Ouma se gunsteling kleur was blou en ek dink dit is heeltemal gepas. Dan aan Tannie Annemarie vir die eetgoed en die verversings wat ons na die tyd gaan geniet. In Tabi van Bonami vir al haar gasvryheid, reëlings, deernis. She was just so accommodating. Ek en Aidie kon fisies ons kon dit die Sondag glo nie. Sy het net, she took everything out of our hands. Tannie Christine hierso van die kerk. Tannie sal nie weet wat Tannie alles vir my die week beteken het nie, om net vir my goed uit my hande uit te neem, waar ek net gevoel het ek nie kan aangaan nie. Vir julle almal wil ek ook baie dankie sê. Aidie het dit ook vroeër die week vir my genoem. Ons is so oorweldig deur al die liefde en die omgee en die ondersteuning. Julle is almal amazing. Maar wat ek vir julle wil vra is, don't disappear, want ons gaan julle nou meer as enigiets nou nodig hê. Squinces. Ouma Freda het altyd gesê, Boetie kon nie beter gekies het nie. Ek kan nie sonder jou nie. Baie dankie vir alles die week. Ons gaan mekaar koester en ons gaan oukei wees. En ons gaan aanhou oor haar praat en haar liggie gaan brand. Last but not least, Dominee Visser, baie dankie vir vandag. Ek waardeer dit regtig. Julle, verder het ek,
Weer eens wil ek net vir julle dankie sê. Dit is vir my, Heidi het dit ook gesê en ek gaan dit nou weer sê. Dit was so vinnig en so onverwags dat elke oproep, elke WhatsApp, vriende en familie wat kos afgelewer het, my eetkamertafel wat vol blomme staan, dit maak jy hartseer effens ligter. Mama, ons gaan jou baie mis. Daar het nie 'n dag verbygegaan wat ek nie met haar gepraat het nie. Maar soos Heidi gesê het, 23 minute oor 4, Saterdagoggend, die 12de Augustus, lei die foon en hulle sê, Joanne bel vir Heidi, julle moet kom. En net voor dit, het ek en Andrei daai visie gehad, dat sy in my pa se arms inhardloop. Julle sy het omgedraai, sy was jonk, en sy het vir my gewaai. My moeder is nou op 'n beter plek. Ek is effens jaloers. En Quinty het nog eergister, ek kan nie onthou wanneer ek en hy gepraat het nie, maar hy het ook gesê, wie jy, hulle staan nou almal daarbo. Ons het eintlik nog so gespot. Hulle staan daar almal met 'n brandewyn en Coke en kyk hier af op ons en sê, kry maar vir julle. Maar ja, ek wil net vir julle weer eens sê, baie, baie dankie. Maar ja, moenie verdwyn nie. Van nou af gaan ons julle meer as enigiets nodig hê. Mama, ek is lief vir jou. Ek gun jou die rus en ek gaan jou bitter baie mis. Dankie julle. I could just show up and bring the news. She's getting older, and I wish that you'd met her. The things that she'll learn from me, I got them all from you. I just stay a while and we'll put all the world to rights. The little ones will grow and I'll still drink your favorite wine. Soon they're going to close, but I'll see you another day. So much has changed since you've been away. Well, I wish that heaven visiting hours, so I could just swing by and ask your advice. What would you do in my situation? I haven't a clue how I'd even raise them. What would you do? 'Cause you'd always do what's right. We just took a while until my worries disappeared. I'll tell you that I'm scared of turning out a failure. You say, remember that the answer's in the love that we create. So much has changed since you've been away. I wish it had visiting hours, and I would ask them if I could take you home. But I know what they'd say, that it's for the best. So I will live life the way you taught me and make it on my own. Well,
since you've been away. Dankie almal. Ek wil julle graag uitnooi nadat ek die seën uitgespreek het. Is julle welkom as julle by die gebou uitbeweeg, by die kerkgebou. Net aan julle regterkant julle sien is die markplein waar julle daar saam gaan kuier en gesels en ietsie drink en eet en so. Ontvang die seën van die Here. Mag die Here vooruit beweeg en die pad vir jou gelyk maak. Mag die Here onder jou wees om jou voete standvastig te hou in hom en in sy woord. Mag die Here agter jou wees om jou te beskerm van die bose aanslae en as jy sou val, dat hy jou sou vang. Mag die Here bokant jou wees om jou te seën en jou te salf. Mag jy diep bewus wees van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees wat in jou leef met sy lewensasem. Amen. Dankie julle. I wish that heaven was visiting hours so I could just show